sensie wat ons skoonvat. Dis Tobias Danie Gerber. Dit is Fillet. Prachtig deur die gaping na trek Fillet. Hallo vir Danie Gerber op en dan kom Danie Gerber se 3. Soos verlede week is skitterende 3 deur Gerber. Na op van die Engelse afneem. Skoonvat. Oorgeklap. En dit is Rudy Versagie wat baie mooi beweeg. Rob Lowe wat ook netjes by kom aan sit. En dan is het Danie Gerber. Prachtig hardloop hy. Danie Gerber en hy hardloop nog steeds. En besit word Bailey betrap binnenkant sy kwartgebied. Iwan Serfontein, Errol Tobias. En Danie Gerber en hier kom sy derde 3. Hy besluit hy wil om nie in die hoekie druk nie. Hy het hom nog nie gedruk nie in die hardloop om tot achter die paal en daar gaan druk hy om. En het is interessante op...